Goeiemiddag, Project Home Growers, hier by die groot aquaponics stelsel. Ai, ons kyk 'n bietjie na ons saailinge wat ons uitgeplant het oor die laaste 2 weke. Ja, hierdie is 2 weke se plantjies. En ek het gedink ek gaan gou vir julle wys. Verskoon maar, dis maar nog baie de mekaar. Die raft sal meer in plek begin skuif soos wat ons hom nou voller kry en alles op hulle plek kry. So ek het gedink ek wil gou vandag 'n bietjie vir julle wys hoe begin die wortels lyk. So ons eerste saailinge se wortels wat nou begin deurkom. Hier sal nou nog baie alge en goed in die water wees wat op die wortels vassit, omdat al die spasies nou nog hier is. Soos wat die stelsel nou meer toe is en al die gate nou toegemaak word, sal dit nou beter word. Hierso is ons Rosa, die wat nou al meer as een keer gekyk het en ons al 'n bietjie volg, sal nou al weet ek groei nou al vir baie lank die Rosa, en hulle wortels begin nou nogal mooi deurkom. Hulle is nou so 'n bietjie meer as 'n week, week en 'n half in die stelsel, en hulle wortels begin nou deurkom. Ja, kerels, aquaponics in die winter. Ons water is in die middag so 14 grade, in die oggend as ek hier by hom uitkom, dan is hy so 12 grade. Ons het hom nou al af 11 toe gehad, 10.5.